Goeiedag, dis Arno Klaasen hier van LifeWise en ek wil graag vanoggend weer 'n bietjie met julle deel uit die woord uit. Daar was baie dinge in my lewe wat gebeur het, weet hoe ek die Here gesoek het en hom uiteindelik gevind het. En eers was my lewe nie mekaar omdat ek niks verstaan het nie. En toe vind ek die Here en hoe meer ek die Bybel begin lees het, hoe begin ek al hoe minder verstaan. En hoe meer ek kerk bygewoon het, het ek nog minder verstaan. En dit is nie noodwendig enigiemand se skuld of enigiets nie. Dis maar net die Christelike wêreld is maar 'n baie verwarrende wêreld, want daar's baie stemme, daar's baie opinies, daar's baie hoeke en oogpunte waar dit gepraat word, sodat ons op die einde van die dag 'n baie groot faktor van verwarring het in die Christelike wêreld. En ek ervaar dat die gemiddelde Christen nogals baie daarvan beleef indien jy enigstens bietjie begin ernstig Bybel lees. En ek dink dit is omdat die woord so die mekaar is, om baie eerlik te wees. Ek dink dit ons het baie invloed in ons lewe, baie dinge wat ons beïnvloed en goed waarmee ons groot geword het, klisjés wat so half deel van ons lewe is dat jy nie kan glo. Jy kan nie buite dit dink nie, want dit vorm eintlik 'n raamwerk binne in jou lewe. Maar soos dat ek groot geword het en ek het eendag toe mos nou self teologie gaan studeer. En hoe meer ek hierdie goed studeer het en ek het ook sielkunde studeer, ek het 'n groot belangstelling in sielkunde gehad en dit was baie interessant dat daar uit die sielkundige wêreld 'n groot aanklag was teen die Christendom. Wat vir my baie interessant was en wat ek nogals gevind het dat miskien, weet ek, ek het self nie die antwoord vir hulle gehad nie. En een van hulle aanklagte, en ek gaan volgende week bietjie oor 'n volgende ene praat, maar een van hulle aanklagte was onder andere dat die Christelike geloof in die Christendom maak die mens verskriklik niks en verskriklik waardeloos en kraak die mens geweldig af. En die ander ene wat hulle ook sê is, maak die mens die heeltyd skuldig en hou hom skuldig en hy is kom net nooit sy skuld uit nie, maar dit is nou een, daai een is nou 'n bietjie vir 'n ander dag. Die een waaroor ek vandag met jou wil praat is die onderwerp is jy is waardevol. Jy sien, ek wil nie maar net 'n klomp goed hier opdiep en jy sê bietjie wat kom. Dit klink nou maar baie mooi vir jou te sê jy is waardevol so. So kom ons sê vir jou jy is waardevol. Kom ons sê vir jou jy is kosbaar. Jy weet, dit klink tog so mooi en alles, jy weet, en miskien is dit reg, miskien is dit nie. Ons weet nie eintlik hoekom ons dit sê nie. Ons sê dit maar want dit is 'n mooi ding om te sê in verhouding. Ek kon nooit in myself tevrede wees om maar net 'n ding te sê net omdat ons hom wil sê nie. Daar moet tog 'n rede daarvoor wees. Daar moet tog 'n grondslag daarvoor wees. Miskien is die mens nie so waardevol nie, want as ek na die gemiddelde preke luister, dan hoor ek van hoe sleg die mense is, hoe sondig die mense is, hoe niks werd die mense is. En ek hoor hierdie verskriklike aanklagte teen die mens, en ek hoor hierdie verskriklike veroordelingsspreuke aangaande die mense, en as ek klaar geluister het, dan voel ek, ou goeiste, as daar een spesies wat ek dink ons nooit op aarde moes gehad het nie, was dit die mens. Maar dit is alles maar menslike opinies. Die vraag is, wat is God se hart? Wat is God se opinie? Wat is die waarheid aangaande hierdie saak? Ja, jy sien die waarheid het baie keer soos 'n pendulum. Aan die een kant kan ons baie net soos die sielkundige sê, ooh, jy weet, alles is maar net goed en mooi, jy weet, en ons moet die mens maar net ophef en ons moet hom uit sy gat uittrek. En wat eintlik maar 'n klomp humanisme in homself het, want hulle weet eintlik ook nie self hoekom hulle dit sê. Aan die ander kant het ons dan 'n klomp veroordelende draai en braai predikers wat die mens net slaan en slaan en hom deeltyd sê ek moet minder word en ek moet niks word en die Here moet alles word. Dit is, ek kon dit net nooit verstaan. Hoe wil God in my woon as ek niks is en hy's alles? Dit rym ons nie baie mooi nie. Hoe kan ek niks wees en dan woon hy in 'n niks, maar hy is alles in die lewe? En ek moet net al hoe minder word en hy moet al hoe meer word. Dit is nie dat daar nie iewers 'n waarheid dalk daarin is nie, maar dit rym net nie baie mooi nie. Dit val net nie mooi op die oor as 'n mens begin dink daaroor en vir jouself afvra, maar okay, maar as God waardevol is, is ek waardevol. Nou as ek niks werd is, hoekom wil hy my hê? Hoekom soek hy my? Ek bedoel, wat is hy agter my aan? Ek bedoel, mense smokkel nie miskoeke in die Sahara woestyn nie, want dit is niks werd nie. Alles in die lewe word gemotiveer deur waarde. Jou hele konsep van waarde beïnvloed ongelooflik al jou verhoudings. Want as jy na iemand kyk as waardeloos omdat hy miskien 'n ander ras is, dalk minder geld as jy het, minder gestudeerd as jy, as jy dink, ja, maar jy's minder waardevol, dan gaan dit in jou houding uitkom wanneer jy 'n verhouding met daai persoon het. Waarde en jou konsep van waarde speel 'n geweldige belangrike rol in jou verhoudings. Want mense ryk jou of jy dink hulle is waardevol. Jy kan dit nie wegsteek nie. Mense is nie poppos nie. Hulle ryk hierdie goed. Jy kan nie jou gees en gesindheid wegsteek nie. Jy kan nie jou waardesisteem ding. Jy kan sê, "Ooh, jy is my baie waardevol," maar mense ryk dit jy is eintlik niks vir hulle werd nie.
En ons sit in 'n wêreld wat weet aan die een kant hierdie humanisme het van almal is so waardevol, maar aan die ander kant gaan daar 8000 mense 'n dag dood van hongersnood. En ag, dis dit maar dit worry ons nie oor nie, want dit raak my in elk geval nie en ek gaan nou nie moeite doen daar rondom nie, want dit is nie vir ons waardevol nie. Want ons humanistiese waardekonsep is eintlik niks werd nie, want daar's geen motivering daagter nie. Die enigste waarde is om hulle agter dat daar sekere mense is wat hulle eie regte wil beskerm en daarom is die mens waardevol, maar as dit kom by ander mense is hulle niks waardevol nie. So ek wil nie hierdie kant wees en ek wil ook nie daai kant wees. Ek wil weet wat die Here vir my sê. Ek wil weet en kyk wat die Here vir my sê, want jy moet oortuig wees van die waarheid, want die waarheid sal jou vrymaak en alleen die waarheid sal jou instel dat jy die regte gees van liefde en waardering kan vrystel, sodat wanneer jy vir iemand sê jy's waardevol, jy dit nie maar net sê nie, maar daar 'n werklike ek sê altyd daar 'n oomf daar agter is, daar krag daar agter is, daar openbaring daar agter is, en dit regtig iets is wat uit jou diepte uit nou kom, en dit nie maar net mooi goedjies is wat jy sê om iemand te laat goed voel, maar jy weet as ek nie weg is dan is dit ook weer niks werd nie. So interessant daar in Jesaja 23 vers 16 is daar 'n teks wat sê: "So sê die Here van die leerskare, luister nie aan die woorde van die profete wat julle profeteer nie, want hulle vervul julle met ydelle verwagtinge." Die Engels sê dit baie mooi. Hulle sê die in die Engelse vertalings kom dit beter uit. Hulle maak julle waardeloos. They make you worthless. Moenie luister na die woorde van die profete nie, want hulle maak jou waardeloos. They make you worthless. Hulle maak asof jy niks is nie. Hulle verkondig gesigte uit hulle eie hart en nie uit die mond van die Here. In Jesegiel 13 vers 22 staan daar 'n skrif wat sê: "Omdat julle met leuns die harte van die regverdige droewig gemaak het, terwyl ek hierdie harte nie droewig gemaak het nie en die hande van die goddelose versterk het, dat hy van sy slegte weg nie so terugkeer om hom in die lewe te hou nie." Julle het die harte van die mense droewig gemaak, harte wat ek nie droewig gemaak het. Mense, as daar een ding is wat jou hart droewig maak, is dit waardeloosheid. Die basiese kernbegrip van verhouding is waarde. God het gekom om in 'n verhouding met ons te wees, maar jy en ek moet weet, hoekom is ons waardevol in God se oë? Wat maak dat God waarde in ons sien? Dis maklik om maar net te sê, ja, hy sien dit, en die ander klomp sê wie ons is 'n sondaar, en baie keer sê dieselfde persone dit. Ons is kosbaar, ons kosbaar, die volgende oomblik ons spreek is ons sondaars. Dan as ons gered is ons geredde sondaars. Ons is nog steeds sleg, sondig en onheilig. Maar sleg, sondig en onheilig, is dit nie waardeloos, is dit nie sleg nie. Ek bedoel, waar kom waarde in hierdie hele proses? En ons moet 'n slag vir onsself duidelik daaroor kry. Die eerste ding wat interessant is wat ek ook sien in die Ou Testament is voorbeeld in Psalm 132 vers 13 tot 14 sê die Here vir ons: "Want die Here het Sion uitgekies." En nou Sion is 'n verteenwoordiging van die gelowige in die Nuwe Testament. Die Here het Sion uitgekies as woonplek, het hy dit begeer en gesê: "Dit is my rusplek vir ewig. Hier wil ek woon want ek het dit begeer." Iewers langs die pad het God die mens gemaak en God het 'n begeerte na die mens. Nou God begeer nie iets wat nie begeerbaar is nie. God begeer nie iets wat nie vir hom van waarde is nie. God het iets in die mens gesien wat vir hom so belangrik is dat hy by die mens wil wees, saam met die mens wees en uiteindelik in hierdie geweldige Nuwe Testamentiese plan, hy nie net by die mens wil wees nie, maar hy in die mens wil woon. Dit is 'n verskriklike dinamiese konsep. Dit is totaal 'n ander paradigma op die Ou Testament waar God net onder die volk gewoon het, maar nou woon hy in die volk, hy woon in die gelowige. Dis mense, ons is so gewoond aan hierdie term, maar dis 'n verskriklike term. Nou dit is ook waar, hoor mooi, dat God nie in iemand kan woon wat minder heilig en regverdig en waardevol as hy is nie. As jy nie 100% waardevol, heilig en regverdig soos hy is, kan hy nie in jou woon nie. God kan nie in iets woon wat minder waardevol en regverdig en heilig as hy is nie. God is gees en daarom moes God die gees van die mens kom red en daarom kon hy net in 'n herstelde gees kom woon, maar ons gaan nou later daarby kom. In 2 Korintiërs 6 vers 19 tot 20, julle ken hierdie gedeelte, of weet julle nie dat julle liggaam 'n tempel is van die Heilige Gees? Julle liggaam is 'n tempel van die Heilige Gees wat in julle is, wat julle van God het, en dat julle nie aan julleself behoort nie, want julle is duur gekoop. Verheerlik God dan julle liggaam en gees wat aan God behoort. Jy sien, hier kry ons al klaar die konsep dat alhoewel die mense sonde geval het en in sonde geleef het, was hy duur gekoop.
Hy was 'n baie kosbare mens. En daar was 'n baie rede daarvoor. En ons kry reeds hierdie konsep so sê vanuit die Ou Testament dat God iewers 'n waarde in die mens sien en dat hierdie waarde God motiveer om al die jare aan die kant van die mens te bly om die heeltyd saam met die mens te beweeg, want as iets wat God soek in die mens wat vir hom so waardevol is dat hy nie gaan stop nie, dat hy nie gaan opgee nie. En maar dit maak ons lekker nie mekaar want die mense het in sonde geval en die mense is heeltemal 'n sondaar geword en 'n sondige natuur en wat ons ook al sou sê en die wet van die sonde en die dood het oor die mens begin heers. So hoe is dit nou enigsins moontlik dat daar iets van waarde oorgebly het? Dit is belangrik om te besef dat in Genesis 2 word daar gepraat dat God het die mens na sy beeld en gelykenis gemaak, na sy beeld en gelykenis. Nou, dit is 'n baie belangrike konsep, want wat is God se beeld en gelykenis in jou en my? Dis die feit dat ons 'n liggaam, 'n siel en 'n gees het. Die mens is in wese 'n geesmens. Hy het 'n siel en hy woon in 'n liggaam. En elkeen het sy orde en die orde van funksionering was veronderstel om gees, siel, liggaam te gewees het. Met die sondeval het dit omgedraai en die liggaam het oor die siel geheers en die siel oor die gees. Maar dit maak nie saak nie, in die eerste plek het God ons na sy beeld en gelykenis geskape. Dat ons gees, siel en liggaam is en dit het nie verdwyn met die sondeval nie. Die beeld en gelykenis van God was totaal oorgeneem, totaal verdoesel, totaal in 'n ander orde geplaas, jy sou kan stel hoe dit ook al wil sê, maar die mens het nie sy waarde voor God verloor nie. Want alhoewel die mens sê volgens Romeine 5 in die Ou Testament na die sondeval, het hy 'n sondaar geword, hy het 'n goddelose geword en 'n vyand van God geword. Sê God nog steeds vir ons dat hy ons dier gekoop het met die kosbare bloed van Christus. In 1 Petrus 1 vers 18 tot 19 sê, omdat julle weet dat julle nie deur verganklike dinge, silwer of goud, losgekoop is uit julle ydele lewenswandel nie, wat hier julle vaders oorgelewer is nie, maar deur die kosbare bloed van Christus soos 'n lam sonder geblek en vlekkeloos. 1 Petrus 1 18 tot 19. Mense, die prys of die waarde van 'n produk lê in sy prys. As jy in 'n winkel instap en jy wil weet hoeveel van jou rande moet jy uithaal vir hierdie tafeltjie, dan kyk jy na die prys op die tafeltjie. Nou of jy nou dink die tafeltjie is dalk goed of nie goed of goed gebou of nie gebou, maak nie saak nie. Hierdie persoon wat hierdie winkel het, soek R150 vir hierdie tafeltjie. Jy mag miskien dink hy's net 100 werd en miskien is hy op 'n uitverkoping en hy is eintlik 200 werd, maar die punt is op die oomblik staan daar dat hierdie ou se waarde op hierdie tafeltjie is R150 en as jy R150 uithaal, dan kan jy die tafeltjie by die deur uitdra. Jy sien, waarde word deur die prys aangedui en jy en ek is duur gekoop deur die kosbare bloed van Christus. En ons was gekoop toe ons 'n sondaar was, toe ons 'n goddelose was, toe ons nog 'n vyand was. Ons was gekoop toe ons in ons vervalle toestand was. Dit was nie die prys van die mens na sy verlossing nie. Dit was die prys van die mens in sy gevalle toestand. Was die kosbare bloed van Jesus Christus. En daar's net een rede daarvoor. En dit is dat die mens was nog steeds mens. Sy hele verfunksioneringsorde was die mekaar, die wet van die sonde het totaal oor hom geheers. Ja, hy het niks goed geproduseer nie. En so kan ons aangaan en ek maak geensins afbreek aan die totale vervallendheid van die mens nie. Maar dit kon nooit die mens laat ophou mens wees nie. Dit het nooit die mens laat ophou liggaam, siel en gees wees nie. Want dit is die beeld en gelykenis van God. En God het ons dier gekoop. En daarom sê die woord vir ons dat hier soos ons nou reeds gelees het in Korintiërs, dat julle liggaam is 'n tempel van die Heilige Gees. Dis nie net my gees nie, my gees, siel en liggaam, my hele wese is 'n tempel van God. Ja, my liggaam is in 'n laer orde as my siel is my gees, maar al drie is belangrik. Al drie is van God af. Al drie is eienskappe en dimensies wat ons van God af gekry het, wat ons noem die beeld en die gelykenis van God. En omdat ons God se beeld en gelykenis was, het ons waarde in sy oë. Daarom moes hy sy eie lewe in die vorm van sy seun Jesus Christus as die vlekkelose lam sonder gebrek en sonder sonde moes betaal. Hy moes sy eie goddelike lewe betaal om ons te kon terugkry, want dit was ons waarde nog al die pad gewees. Daarom het die mense waarde niks te doen met ras, met kleur, met studies, met huis, met kar, met geslag, met slaaf, met
of jy baas en of jy werker is, daardie goed is soos alles verskillende goed in die samelewing wat verskillend is, maar dit het nooit enige effek of sê in die waarde van die mens nie. Elke mens op aarde het waarde gelyk aan God, omdat hy die beeld en gelykenis van God is. En die Christelike geloof is veronderstel om hierdie konsep uit te dra, en die humanisme wil ons half daai konsep leer, behalwe dat hulle nie glo in die beeld en gelykenis van God nie. Dat ons waarde het, maar hulle weet nie eintlik hoekom het ons waarde nie. Mense, dit is belangrik dat jy sal weet hoekom jy waarde het. Dit help nie ek glo 'n klise nie. 'N klise bring nie lewe nie. Ek moet die waarheid agter die stelling verstaan. As ons sê, want die woord sê, jy sal die waarheid ken en die waarheid sal jou vry maak. En as ek weet dat, weet jy wat, dit is hoekom ek waardevol is. Ek is God se beeld en gelykenis. Hy het vir my betaal daarvoor en hy het gekom in my herstel. En in 2 Korintiërs 5 vers 17 sê vir ons dat hy het vir ons nou 'n nuwe skepping gemaak. Kyk, al die ou dinge is verby. Kyk, dit het alles nuut geword. Mense, dan is daar net nog steeds meer rede om in waarde te glo. As ons praat van die nuwe skepping. Nou daaroor kan ons nou nog lank gesels. Ek glo dat soos wat Efesiërs 2 sê, dat God die wêreld, die Jood en die heiden in Christus herskep het tot een nuwe skepping, wat eintlik maar net beteken dat God die gees van die mens weer vrygemaak het van die wet van die sonde en die dood. Jy gaan nie eendag toe omdat jy 'n nuwe skepping is nie, maar jy kwalifiseer nou om toe te tree op die nuwe lewende weg in 'n verhouding met God te tree, en dan kan die Heilige Gees in jou gees kom woon. Maar God het ons nuwe skepings gemaak, en hierdie nuwe skepping is 'n waardevolle nuwe skepping. Dis waardevol in God se oë. Hy sê ek begeer dit. Dit is my rusplek vir ewig. Hier wil ek vir ewig woon. Mense, God gaan in ons as gelowiges woon hy op die oomblik, en hy gaan daar vir ewig woon. Dit is 'n stunning konsep. Ons is nie net waardevol nie, ons is kosbaar vir hom. Ons is alles vir hom in die lewe. Hoekom? Omdat ons is alles vir hom. Dis nie van my toe doen nie. Dit is nie omdat ek iets gedoen het nie. Dis nie omdat ek myself niks gemaak het. Dis weens wat hy my gemaak het. Weet, wat was my bydrae tot my geboorte en my niks. Ek het nie myself gemaak nie. Ek het nie vir myself 'n kop gegee nie. Ek het nie vir myself breinhare gegee nie. Ek het niks van myself gegee. Ek het nie eers vir myself hier gebring nie. Alles wat hier is vandag soos ek hier sit is weens die toedoen van God se proses wat gekom het om my hiernatoe te bring. Dit is alles net ter eer van hom, en dit is net alles weens hom. Ja, dit gee my potensialiteite om dinge te kan doen en dan keuses te kan maak, verseker. Maar dit is ook wat hy vir my gegee. Dit is nie ek wat dit uit myself het nie. Ek het nie 'n keuse omdat ek 'n keuse het nie. Ek het 'n keuse omdat hy het vir my 'n keuse gegee. Ek kan nie sien omdat ek wil sien nie. Ek sien omdat hy my maak sien, en hy my die openbaring gee om te kan sien, en hy my die woord gee waardeur ek kan sien wat die waarheid is. Dit is niks en maar niks uit myself uit. Ja, my ontdekking daarvan was as gevolg van ywer wat ek in die dag gelê het om te begin Bybel lees en begin soek en met God te praat. Ja, dis 'n feit. Maar niks daarvan sal na enigiets gelei het as God nie die hele tafel klaar gedek het vir my om dit net te gaan ontdek en dit te kan geniet nie. So dit is baie belangrik. In Psalm 139 vers 14 en 17 staan dat ek loof U omdat ek so vreeslik wonderbaar is. In die Ou Testament, ek loof U omdat ek so vreeslik wonderbaar is. Wonderbaar is U werke, en my siel weet dit al te goed. Hoe kosbaar is dan vir my U gedagtes, o God? Hoe geweldig is hulle volle som nie. Jy sien die sonde evangelie het vir ons 'n verskriklike negatiewe beeld van die mens gebring, en verseker was die mens in totale sonde verval met die sondeval. Ek het geen twyfel daaroor nie. Maar mense, dit het nie die waarde van die mens weggevat. Ons sê die sonde evangelie verhef tot op 'n punt waar ons goed uitgekanselleer het wat nie uitgekanselleer het. Daar is goed wat die sonde evangelie en die val van die mens nie reggekry het nie. Hoor my mooi. Dit het nooit God se liefde opgehou vir die mens nie. Dit het nooit God se besluit vir die mens opgehef nie. Dit het nie God se seën op die mens wat hy voor die grondlegging van die wêreld opgehef. Dit het nie die lam wat die geslag was voor die grondlegging van die wêreld weggevat. Dit het nie God se betrokkeheid by die mens laat ophou nie. Die sonde was absoluut, soos die Engels sê, devastating in ons wêreld. Ja, maar nie in God se wêreld. Die sonde het nie God verander nie.
Daar staan in Job 35 vers 3 tot 5. What can you, son of man, accomplish against God by keep on sinning? You cannot affect God. You can only affect a man such as you. Die sonde het ons wêreld kom die mekaar krap. Ja, die sonde het 'n effek in God se wêreld gehad, maar dit het niks verander in God se wêreld. Dit het ons wêreld verander. Maar ons moet onthou dat die waarheid lê nie in ons wêreld nie. Die waarheid lê in God se wêreld en God het die waarheid teruggebring vir ons. Dat ons is sy beeld en gelykenis, dat ons is waardevol en hy het die prys kom betaal in ons wêreld en vir ons kommunikeer hoe waardevol ons is deur mens te word en deur te betaal met sy kosbare bloed en alles daarmee saam. So ek is nie hier om die sonde te verdoesel of te verkleineer of af te kraak en te minimaliseer nie. Nee, dit is glad nie my gedagte nie. Maar mense, ons moet bly by die waarheid van waar is die lyne van wat sonde gedoen het en sonde nie gedoen het. Ons weet nie wat sy lyne nie. Trouwens, ons eerste probleem is ons het nie eers die regte definisie van sonde nie. Want ons praat die hele tyd van sondes, die dade, maar sonde is nie dades nie. Sonde is 'n wet gewees, die wet van die sonde en die dood. Ja, die dade het hieruit voortgevloei. En mense, ek ervaar hoe ons as Christene so lekker die mekaar is. Want ons het hierdie sonde ding gegryp en ons het met hom op loop gesit en ons het sommer alles uit die pad het geloop wat nie die pad het geloop moet word nie. Soos dat die mens waardevol is, soos dat die mens kosbaar is en allerlei goed wat nog daarmee saamgaan wat ek nie op nou eers wil ingaan nie. Jy sien, toe Jesus op aarde kom, toe sê hy nogals ook self 'n paar interessante goed. Hy sê of kom ek lees eers, hy haal goed aan uit Psalm 8 vers 5 en 6 wat sê: "Wat is die mens dat jy hom dink? Die mens dat jy hom besoek. U het hom weinig minder as 'n goddelike wese en daar staan in die oorspronklike, u het hom weinig minder as God gemaak en hom met eer en heerlikheid gekroon." Nou ek weet, hierdie tekste maak ons ongemaklik, want ons sonde teologie wil vir ons sê dat ons kan nie sulke goed sê nie. Mense, die mens is nie God nie. Hoor my mooi, die mens sal nooit God wees nie. Daar's een God en daar sal nooit 'n ander God wees en dit is God van die Abraham, Isak en Jahwe. Dit is die Jahwe, die Jesus Christus wat ons sê. Daar is nie 'n ander God nie. Maar die mens is in God se klas geskape en daarom sien God die mens in sy klas. Daarom gee hom gesag in sy klas. Daarom gee hom autoriteit. Daarom gee hom sy koninkryk. Daarom is hy in sy familie. My kind is nie 'n hond in my huis nie. 'N Hond is 'n ander klas. Ons praat van ons kinders as honde, maar hulle is nie jou kinders nie, hulle is honde. Jou kinders is ook nie 'n hond nie. Hulle gedra hom soms soos 'n hond. Hy bly 'n wese in jou statuur en in jou beeld en gelykenis want hy's uit jou gebore. Jy sien en Jesus kom en sê Johannes 10 vers 34. Hy antwoord en hy sê vir hulle: "Is daar nie in julle wet geskrywe ek het gesê julle is gode nie?" Want hy verwys juist na hierdie teks. Hulle kraak hulle self af. Hulle maak hulle self niks. Jesus kom en sê: "Luister, julle verstaan nie waaroor dit gaan nie. Ek het nie gekom om julle af te kraak nie. Ek het nie gekom om julle sleg te sê nie. Ek het gekom vir julle te kom weer terugbring die oorspronklike Vader en God en koning waaruit julle kom en die koninkryk waaruit julle gebore is en waartoe julle behoort. En julle het julleself afgekraak en afgebreek tot 'n godsdienstige geslag van sleg mense wat niks goed kan doen nie." En in Hebreërs 2 vers 6 tot 7 staan daar: "Maar iemand het ergens getuig en gesê: Wat is die mens dat een hom dink of die mensekind dat hy hom besoek? U het hom weinig minder as die engele, as God self gemaak. Met heerlikheid en eer het hy hom gekroon en hom oor die werke van die hande aangestel en alle gesag oor die skepping gegee." Hy het hom met heerlikheid en eer gekroon. Ja, en ons het ons heerlikheid en eer in 'n baie groot mate verloor in terme van die sondeval. Die manifestering van hierdie wie ek was is heerlikheid. Dit is, want die interessante die woord heerlikheid kom uit die woord opinie. Die oomblik as ek God se opinie oor my lewe ken, dan skyn ek van daai opinie. En ons het daai opinie verloor en daarom het ons heerlikheid verloor. En ons het ons eer en respek verloor en ons het heeltemal verdwaal en ons het slawe van sonde geword en ons het totaal in slawerny aan die sonde begelewe. Maar Christus het alles uitgekoop. Ons is vrygekoop deur die versoening van Christus Jesus, deur die verlossingswerk van Christus. Ons gaan nie vrygekoop word nie. Ons sal dit nie eendag kry nie. Ons is reeds by die kruis vrygekoop. Jesus het die volle prys betaal om die volle pakket van sonde, of dit nou sonde of sondes is en of dit nou skuldtoren en oordeel en wat jy ook al wil noem, het hy alles vrygekoop, ja, en ons teruggebring waar ons weer in die oorspronklike status waar Adam was.
sodat hy in die tyd van hede is en kan kies of hy God wil dien en of hy God nie wil dien nie. Want die mens is vir God waardevol en die mens en God wil in die mens woon. God se begeerte is na die mens en hy sê dit is my rusplek vir ewig. Hier wil ek woon. Dit is ongelooflike woorde daar. Hier wil ek woon vir ewig. Mense, jy is so 'n amazing wese dat God 'n ewigheid in jou gaan woon en hy gaan nooit vervelig raak nie. Hy gaan nooit begin dink, "O, hierdie het ek nou al gister gesien en dit lyk so weer soos weet en dit is ook nie nie. Ek het nou regtig nie meer iets om hierna te kyk." Die mens is onuitputlik mooi en waardevol soos God onuitputlik mooi en waardevol is. En God gaan vir 'n ewigheid in die mens woon en dit gaan hom plesier om daar te woon en hy gaan dit geniet om daar te woon. Ek wil afsluit met 'n skrif hier in Efesiërs 2 vers 10 wat sê: "Want ons is sy maaksel, geskape in Christus Jesus tot goeie werke, voorberei dat ons daarin kan wandel." Ons is sy werkmanskap, sê 'n ander vertaling: "We are his workmanship created in Christ Jesus." Mense, ons is God se werkmanskap. Nou as jy by my kom kuier om jou voorbeeld te noem en ek wil afsluit daarmee, sal jy sien dat toe ek op skool was, het ek 2 staanhorlosies gemaak. Dit was wat ek vakansies gedoen het. Ek het 'n grandfather klokke gemaak. En mense kom altyd en dan kyk hulle na hierdie klokke. Nou stel jy die volgende voor. Iemand kom in en ek het hierdie klokke gemaak. Hulle staan hier in my huis en iemand kom in die huis en hy sê: "Ooh, my goeie. Kyk na hierdie klok. Wat 'n miserabele ding. Kyk net, hy skeef. Kyk net die, dit is net nie reg nie. Dit is 'n absolute disgrace hierdie ding. Ek kan nie dink dat iemand so iets kan maak nie. Ek kan nie dink dat iemand ooit so iets kon eers dink om in sy huis te sit nie. Ek kan nie dink dat iemand ooit waar dan so iets kan hê." Die oomblik wanneer iemand in my huis inkom en so praat, wat is my belewenis as die skepper van daai klok? Daai ou is nie besig om die klok te beskryf nie. Hy is besig om my te beledig. Want al daai aanklagte teen die klok is Engels sê is an insult against the creator of it. Want as iemand kom en hy beledig hierdie klok, dan beledig hy die skepper daarvan. En as die ou se vrou: "Hoe weet jy die klok gemaak en jy staan nie mooi vas in jou identiteit," en dan sê: "Oh nee, ek weet nie, ons het hom op 'n plek gekoop ensovoorts." Intussen weet jy dit, jy het hom gemaak, maar jy wil nie geassosieer wees met hierdie beledigings wat uitgespreek was nie. Want dit gaan konfrontasie bring en alles daarmee saam. Mense, enige ou wat so iets sien, sal sê: "Weet jy wat, dit is 'n stupid ou wat sulke goed sê." Jy sê nie sulke goed nie. En trouens, as jy dit sê, dan is jy besig om die skepper te beledig. Maar nou kom ons by die mens en ons kom in ons sondeprediking en ons slat die mens en ons sê hom sleg en alles wat daarmee saamgaan, asof Jesus nooit betaal het nie. En die mens is niks en hy moet nikser word en hy is stof en hy is as en hy is modder en hy is 'n wurmpie Jakob teologie en alles is God, maar die mens is niks. En dit klink so wonderlik, dit klink so godsdienstig, want dit is godsdiens. Want God kan nie in iets woon wat minder as hy is. En mense, as jy die mens beledig en jy sê: "Kyk hoe sleg is die mens, kyk hoe niks werd is die mens, kyk net, hy is en hy is en hy is en hy is," is jy besig om God te beledig. Daarmee sê ek nie dat die mens tog nie prakties besig is feitelik om in die sonde te lewe nie, trouens hulle is, maar dit is nie wie hulle is nie. Die feite van wat hulle aanvang is nie hulle identiteit nie. Hulle identiteit en hulle waarde lê in wat God al gemaak het as hulle beeld en gelykenis. Jy en ek het nie die reg omdat iemand 'n motor deur die modder sleep en hom verniel, dit sê: "Ja, maar hierdie Volkswagen is net 'n absolute gemors." Intussen is dit hierdie ou wat nie bly by die manual nie, nie bly by die voorskrifte van hoe hierdie motor gehanteer moet word en hom nooit diens nie ensovoorts, en hy verniel die motor in sy wese van sy identiteit en nou maak ons Volkswagen sleg. Nou sê ons Volkswagen is maar net 'n spul patete. Dis nie Volkswagen wat die patete is nie, dit is daai bestuurder wat die motor nie reg bestuur nie. Volkswagen het 'n perfekte produk op die mark gesit as jy net sal bly by die manual en waarvoor hy gemaak is. Want die motor was gemaak om op 'n pad te wees. Die motor was nie gemaak om in 'n land gery te word en 'n pad met sulke groot klippe en goed nie. Jy sien, jou wat is jou maatstaf waarmee jy waarde meet?
Ek sê altyd toe ek in Stellenbosch gebly het, het ons in 'n koshuis gebly met ek het op die 6de vloer gebly en daar was 9 vloere gewees. En as 'n kar se battery nie wou vat nie, en vat jy die battery, dan gaan jy na die 9de vloer toe, dan gooi jy hom daar af. En as die battery in stukke spat, dan weet jy nou daar was nie 12 volt in hom nie. So dit was die battery se skuld. As jy dit vir iemand sou sê, sal hy vir jou lag en sê vir my vriend, jy verstaan nie mooi. Mens toets nie 'n battery se 12 volt in hom deur hom van 'n 9 verdieping gebou af te gooi nie. Jy sit bietjie 'n tester of 'n ding aan hom wat 'n voltmeter het aan hom. Sien nee, kyk daar, hy stikkend, maar daai ding het nie 12 volt en hy sê 12 volt gehad het, so hy nie gebreek het nie. Jy sien die les is die volgende, dat as jy 'n verkeerde toets aanwend, gaan jy by 'n verkeerde konklusie kom. Wanneer jy kyk na die mens se kapasiteit om sondes te oorkom, is jy besig om 'n verkeerde toets te gebruik om die mens se waarde te beoordeel. Die ware toets vir die mens se waarde lê in sy beeld en gelykenis. Dit lê om God se toets aan te wend van lyk hierdie mens in sy gees het God hom soos hy gemaak of kyk ons na die praktyk en ons kyk hoe bestuur die mens se lewe in die afgrond en dan sê ons ja maar kyk hier ons gooi die battery op die grond en sê ons kyk is nie 'n suksesvolle battery nee jy moet die battery toets vir wat in wese daar binne is. Jy moet die mens kan toets vir wat in wese God in hom ingesit het, want God sien die waarde in die mens. God sien ook die misdryf van die sondes en wat ons lewe. Maar God oordeel nie die mens volgens die vlees nie, maar volgens die gees. Daarom oordeel ons niemand meer na die vlees nie, maar na die gees. Want God het die gees van die mens herskep en God het die gees van die mens nuut gemaak en God het die waarde in die mens weer na vore gebring sodat ons geen rede het om enige mens te mag diskwalifiseer op grond van enige uiterlike van ras, kleur, geslag of wat ook al of hoe die mens hom gedra nie. Ja, dit mag miskien alles sonde wees, maar dit diskwalifiseer hom nog nie in God se aangesig en hy's nog steeds waardevol in God se oë. Hoekom? Omdat hy God se beeld en gelykenis is en dit die sonde die kon dit nie wegvat nie en God het dit teruggekoop en is nog steeds daar. Ek vertrou dat jy sal oortuig wees dat van die waarde wat daar in jou lewe is, van die waarde wat daar in die ongelowige is, wat op pad hel toe is, wat nie die Here ken, maar dat daai waarde en daai persoon, jy sal dryf aan 'n begeerte dat daai persoon gee om hom te gaan vertel, om hom te kan openbaar van wat God nie net vir hom gedoen het nie, maar met hom gedoen het by die kruis. Baie dankie.